1 2 1 2 1 2 1 2 3. Die Vermaak en Praat Podcast, episode 74 van die Vermaak en Praat Podcast. 'n Podcast waar ons julle vermaak en waar ons baie baie lekker saam praat. En vandag praat ons met twee models, maar bygesê nie enige models nie. Kawaii Models. Come on. As ek die naam reg? Yes. Nou, oké, daar is hy. Daar is hy. Ek wil net sê voor ons begin dat Brad Jules, ek gaan jou kry. Jy sit weer vandag ook nog baie, baie, baie druk. Ek is die enigste man in die kamer. Ek weet nie hoe ek gaan maak hierdie aand nie, maar ek gaan maar try. Ek gaan maar try, né? So as julle sien ek praat baie min of ek is op my nerves, as is verstaanbaar, julle kan sien die drie dames baie pragtig. So asseblief, moenie kom vir my nie. Maar kom ons begin by die begin, né? Voor ons begin met die episodes. Maar ET, hoor op die podcast vir ons. Most definitely. Die nuwe week begin. Ons het 'n kort vakansietjie gehad. Kan mense Baie, 'n vakansie baie, noem? baie Baie kort. Maar julle is nog klaar, julle drie oor die vakansie, die lang vakansie. As ek nou maar die vakansie op 'n Maandag val, dan is ek om julle nou klaar hoor, want normaal is het mos op 'n Maandag was dit baie beter. Dan Ons maak moet dit die die maandag week hê. korter. Maak die week 'n bietjie korter. Okay. Anyway, ons lees uit Philippians 4 verse 13. "I can do all things through Christ who strengthens me." So laat daai nou maar ons motivation is vir die komende week. Pragtig. Can do all things. En ek dink ons het vandag twee pragtige dames hier wat vir ons Stunning. presies hy skrif kan uitlê en met ons meedeel om te kan sê dat ons in staat om enigiets te doen, maak nie saak wat nie, né? Yes. En voor ek begin, 'n intro, 'n formele intro, van die twee dames af. Sê net wie julle is, van waar julle is. Sien hoor om te sê waar hulle skool gegaan het, is fyn. Maar net, ja, net so 'n vinnige kort intro. Né? Net stel julle self voor aan ons kykers, wat nog bekend julle is, nie, laat hulle vandag bekend raak met julle twee, né? Alright, ek is Gaino Pieters van Vredenburg. Diona Carolus en ek is oorspronklik van Paternoster. Ten Ooster. Pragtig. Daai was ook nou kort. Baie kort. Los hulle, los hulle sê no. Dis kom ek 'n boekie het, moenie worry nie. Dis kom ek 'n boekie het. Okay, kom ons begin gou by die bietjie by die agtergrond. Jy is van Vredenburg en jy of jy bly in Vredenburg en jy bly in Paternoster. Ek neem aan julle is gebore daar of waar is julle gebore? Oorspronklik julle tweeetjies. Ek is Ek gebore kom van Paternoster. Okay. Paternoster en Van jy? Paarl. Van Paarl. En hoe lank is jy nou al in die Weskus? Ek is omtrent 11, 11 jaar. 11 jaar? Mhm. Okay. Wat sal jy sê, hoe is die kultuur hier in die Weskus so vir jou? Het was baie moeilik om my aan te pas. Ek is 'n baie friendly, bubbly mens nog steeds, maar julle Weskus mense kyk aan mens as ons wist jy. Ken ons mekaar, smile maar almal. No offense, maar nie almal nie. Maar ek het gewoon geraak aan almal doen 'n bietjie different plekke, doen elke ding 'n bietjie different. So julle is baie nice mense. Baie, baie dankie. Eventually. Eventually Sy het ek is nie erachter so lank hier nie. Ja, ek stem saam. Ek stem saam. Ek So stem nee, saam. ek dink die kultuur is baie nice. Julle is 'n kliek. Almal staan saam wanneer dit nodig is en dis die belangrikste ding, dink ek, veral in 20 in die nuwe latest lewe wat ons is. Het True. ons mense wat saam staan. So vir my is dit baie nice. Ek het kom die vraag vir die Weskus. Ek dink ek sal ooit terug Paarl toe gaan. Daai is 'n ding van die Paarl Weskus. is 'n ander vibe. Ja. Yes. Dit is. En ek moet sê nee, as daar twee plekke is in die Weskus wat ek baie voor respek het, twee plekke in die Weskus. Hulle is St Helena Bay en Paternoster. Daai mense kom nie met die laggie, ja? Daai mense kom nie met die laggie. Vertel 'n bietjie ons oor jou plek, oor jou dorp. Hoe is die mense daar? Hoe is julle? Van baie sien dit as julle nuus is altyd as 'n opskudding daar so. As 'n opskudding. Maar sê hoe is dit daar by julle? By ons in Paternoster, almal is geworried oor almal. Oh, nice. So soos julle weet is crime baie laag in Paternoster. Oral is ons maar inbrake. Maar in Paternoster staan almal saam. As daar nou iets gebeur, dan is die hele community daar. As daar nou 'n kindjie net vir 'n uur weg is, niemand weet waar hy is, die almal begin soek. Niemand word uitgelaat nie. So dis baie nice, ja. Omdat ons so 'n nou klein gemeenskap is, ken almal mos nou vir almal. Almal ken almal se omstandighede. Yes. So as daar iets opduik, almal staan saam. Dit is die nice vir my in die plek. Glo my, ek verstaan 100%. Ek verstaan 100%. Klink ek moet hier kyk. Paternoster. Ja, ek kan sit saans tot 10 toe my deur oop. Niemand kom pla Dat my mense nie kan nie. doen nie, né? En Ja, so reg. niemand is, jy is in jou eie plekkie, so niemand pla jou nie. Jy sit daar gerustig. So ja, dis vir my baie nice. Jy's gemaklik, jy voel veilig, jy voel tevrede. So ja. Ek sê maar agterna of na alles klaar sal ek maar praat oor die kreef. Sal ons maar. O, yes, jy sal nie glo nie. Ek kry sy gereeld. Ek sit letterlik in die kreeffabriek. Sien jy, mens het hy gesê dit. Regte mense, regte mense. O, jessie. Okay dames, né? Kom ons gaan na die hele event. Event. Yes, waar ons is vandag. Ja. Ek het laas die naam verkeerd gesê. Wat is die regte naam vir die sessies, né? Mm. Sesh. Yes. Yes. So sê my, wat is hierdie sessies? Wat verteenwoordig dit en wat is dit? En waar neem julle deel? Ons neem deel aan Mrs. Curvy, South Africa. Ons is tans semifinaliste van dit. Uit 25, as ek dit reg het. Daar was 30 en of kom ons sê maar 20 uit. Ek is nou nie seker nie, maar ek dink daar is 28 van ons. En ons is drie van die Weskus, ag, van die Wes-Kaap. Van die Wes Yes, Wes-Kaap. Kaap, ja. En dan so sit ons is die enigste twee en dan 'n ander dame van Strand. Okay. Strand. Yes. So tans die Awesome. semifinaliste is 25 mense. Yes. Ons is 25 of 28. 25. Yes. Okay, voor ek nog aan verder vra, nee, julle twee het ontmoet by die kompetisie of ken julle twee mekaar al lank al, julle tweeetjies? Nee. Nee, ek dink ons ken mekaar al 4 jaar. Oh, Ons het van die laaste 2 jaar het ons besties geraak. Oh man, sy is so kwaad. Maar vir haar verduidelik niks. Ons doen baie goedjies saam en ek dink een van die grootste goedjies wat ons nader getrek het aan mekaar was meneer en mejuffrou Paternoster. Okay. Ons het dit nou vir laas jaar was ons derde Derde jaar jaar. en dit het ons band laat groei. Het is awesome, man. Ek weet nie of julle al ooit was by ons shows nie, maar het Ja, is julle baie moet maar ek ons gaan julle invite stuur. Ja. Definitief. Definitief Maar yes. jaar. Ek dink dis waar ons twee se journey saam begin het. Sy is baie in die community. Ek is mos maar nou 'n buiter persoon. Almal ken my man. So almal sê, "Jy Steenel se vrou," tot hulle nou agtergekom het, "O, oh, is Auntie Kano." Nice. Ja, so dat nou na gekry. Ekskuus, maar ek dink sy was baie in die community en sy was sonder huiwer. Was sy een van die mense wat gevolunteer het om te sê, "Ek wil kom help." Want eendag as jy geld toe ons begin het om te sê, "Ek gaan vir jou betaal om jou tyd te kom spend met die kinders." Weet. Sy is definitief nou ons recruiter. Almal het ook nou aan die onderwysforums. Dus almal weet nou sy is die persoon in die community wie hulle vertrou, ja. En die kompetisie is 'n nasionale kompetisie in Suid-Afrika. Yes. Okay. Yes. Kan julle vir ons terug wat julle albei, nee, ek weet nie wat dieselfde journey is nie, om vir die kykers te deel, hoe het julle by die kompetisie betrokke geraak? Hoe het julle aansoek gedoen en hoe het julle gekom dat julle vandag finaliste is, semifinaliste is? Semifinaliste. Hi, jongens. In the beginning, waar het julle begin? Sy het eintlik begin van sy het dit geïnisieer. Sy het die advertisement gesien op social media. Toe het sy vir my gesê sy gaan deelneem. Okay, en ons het daar gelaat. En dis seker so 'n paar 'n week na. weke na dit, toe vra sy vir my, wil ek graag deelneem. Toe sê ek vir haar reg nee. Dit is nie ekkie. Ek is altyd behind the scenes en ek wil daar bly. Ek hou nie van die spotlight nie, so los maar vir my. En dit het die hele tyd by my gesit, die vraag wat sy gevra het, wil ek nie deel en sy het gesê, dis 'n nice journey, omdat ons mos nou beste vriendinne geraak het, gaan dit mos nou vir ons bietjie nader aan mekaar, van ons gaan baie dinge saam doen, travel veral. En ek het vir my so 'n week gevat. Toe stuur ek haar 'n boodskap, toe sê ek vir haar, Dis reg. ek sien Nou toe nou. kans. En hier is julle Ek sien in die kans. Yes. Yes, ek in die semifinals, so ja. Sy het dit in haar, sy sien net hierdie potential wat sy, en dis een van die redes hoekom ek gesê het dit doen, hè. Want ek het my eie personal redes hoekom ek dit doen, wat ek julle nou gaan share. Maar ja, so ek dink sy sien dit hier wat sy in haar het. Maar Maar dis my nice. Ek dink my rede is ek wil net weer myself gevind het. Ek dink ek weet op die stadium 'n ma van 3, twee boys. So ek het net met broers ook groot geraak. So julle moet my verskoon. Ek was heeltyd soos, it's a done deal. I'm a boy mom. Heel anders. En nou moet jy ook mos maar net doen wat die boys doen. En ek het agtergrond, soos ek sê, ek het met broers groot geraak. Ek het die susters hier. So ek het heeltyd boys goed gesê. Ek weet hoe om dit doen. It's like ek was 'n pro. I was made for this position. So ek het heeltyd met daai geflow en geflow tot ek my myself besef het. Ek dink 'n mens groei elke jaar, waar jy vir jouself sê, wat is my goals en goedjies, en elke keer sit ek my plek, ek wil 'n beter ma wees, ek wil die beste ma wees, ek wil die beste example vir hulle sien. Maar ek kan ook net soveel doen as 'n ma, maar sonder om myself te verloor, dis wat by my opgekom het. So ek het eers die advert gesien. Ek dink ek het dit al laas jaar gesien al. It's not my time, want ek was so Oh wow. So toe besluit ek, okay, los dit eers. En dan heeltyd in the back of my mind, nê, het dit vir my gesê ek moet seker maar eers maar eers back to pre pregnancy body. Sien jy? Want wie wil nou net sulke goedjies gaan? Maar soos die Here is, het hy weer vir my bewys. Hier sit ek jou nou weer 'n highlight om te sê, kom, hier is Mrs. K, hoekom doen jy dit? Hoekom wag jy eers? Hoekom wil jy verander? En het vat my weer terug tot ons meneer en mevrou, hoekom ons dit begin het. Dit help nie ek sê vir die kinders of ek preach iets en ek sê vir die kinders, "Oh, you must accept yourself, jy moet jouself aanvaar, embrace your beauty," Don't practice what you preach. Maar ek doen dit nie. Het gaan vir my 'n hypocrite maak en dis die week is hy. So hoekom het net nie vat, hoekom wag ek nou? Hoekom wil ek gaan gym en dit, ja, ek wil gym om fit te raak. Kyk maar, en ek love it en ek love dat jy dit deel omdat jy 'n ma is, want ek is lief om met te preek vir baie vrouens. Jy's 'n ma, ja, maar you need to come first. Want jy kan nie van 'n leefkoppie afgooi nie. No. En nie die feit dat julle twee dit doen, dit is amazing en julle is local people om die volgende te inspire wat dalk sit met daai guilt. Miskien moet ek nie. Dit is so belangrik en soos jy self genoem het, is om net weer om jouself te vind. So I love that. Thank I you. love it. Thank you. Okay. Nou gaan ek hier die hare vra. Is dit Ek dink dis ek moet jy hier is en nou sê ja, dis 'n soft and nice question. Ek het nog gehoor, nee, jy het mooi verduidelik van jy het jouself weer gevind met modeling. Ek neem aan julle altyd het hulle agtergrond toe jy miskien jonger was. Net ek nie. Sy. Sy het nie, ek nie. Dis my heel eerste keer met ek so. Dit was 'n hele stap vir my. So letterlik van voor af leer hoe om te stap en alle goedjies. En okay. Nou wil ek kom by die woord curves, né? Veral met dames. Ek weet ons mans is, ek dink jy is 'n woord vir mans met curves, hè. Ek weet dat maar oor ons, maar ja, veral met curves, nee, ek dink wat wil jy gesê het, mas u? Nee, ek wil ook ons Klein, maar. klein. Ah, Ons kyk. Ek dink veral deesdae baie dames sukkel of het insecurities. Maar ek dink met tyd aanvaar mense dit is nie meer so 'n big issue nie. Definitief. Ek dink in die verlede was daar wees Jy moet net seker is. Sekere maar sypies, sekere dinge. So wat sal julle sê vir hy tipe dames wat nog daarmee sukkel, wat nog huiwer, en wat se boodskap sal julle vir hulle gee? Wat nog sit met hy doubt in hulle mind en hoe hulle is, en veral vir ma's, ek dink 'n mens moet nooit in ag gee verstaan 'n vroumens en 'n mansmens liggaam is different. Even die tipe patterns ook. Ons kan nie verwag dat 'n vroumens se liggaam dieselfde bly nie. Because julle doen baie, julle natuurlik doen julle baie, verstaan, julle moet breastfeed, julle moet met kinders baar, so baie, julle doen baie deel, verstaan, en sulke dinge is mense besef redig eintlik die tipe impak of waar hulle gaan nie, verstaan. So wat sal julle sê vir die wat nou daarmee sit, wat miskien nog in hulself twyfel? Ek sal sê go for it, girl. Sy is beautiful net soos sy is. Daar is niks. Jy kan wat se sypies, maar as jou innerlike, jy weet wie jy is. En ons almal is mooi, ons kan hoe vol nonsens is. Nee, as maar ons kan hoe geïrriteerd raak. Maar ek dink ons het hy beauty. Ons is queens, ons almal is. Is net jy moet jouself vind. True. Wees happy by yourself. Find your happiness by yourself. 'n Man gaan jou nie happy maak, jou kinders en almal gaan uit. Almal gaan weg. Come on, loud. So if you love yourself enough, Dan gaan jou beauty uiterwys en jou uiterlik gaan nie saak maak nie. Dit is so waar. Ons is actually sexy, né? Ja, elke vrou is sexy. Ek weet nie meer getroud is, ek weet nie meer maar anders. Maar ek sal sê just go for it. Vat yourself and embrace yourself. Neem die tyd ook vir jouself en accept jou body vir wat dit is. Jou body het hoeveel goed deurgegaan, whether jy kinders het of nie. Ek meen almal, baie van Gaan ons deur het ons stages. Daar's klomp goed is wat True. aanpak tot hoekom jou lyf verander, sal ek sê. Maar jy is beautiful. So accept net daai, sodra as hy accept, gaan ons almal kan empower en meer mense gaan hulle self kan aanvaar vir wie hulle is. En die stigma van dis hoekom ek ook my kompetisies gedoen het, om my stigma te breek van dat jy plankdun moet wees Yes, no. om op 'n ramp te kan ramp. loop. Ja, in die meeste kompetisies was ek maar the one with the body en ek het daar gestaan en ek het gesê I'm facing this to break, om net daai stigma te breek, want ons is nou al so gevorder. So Jy iewers moet 'n op 'n sekere call moet weight ons is. kan sê everybody's beautiful, doesn't matter hoe jy lyk. En daai safe spaces create. Dit is so belangrik. Ek stem. Oh, smart, Ja, en dan smart. wil ek net by add en sê dankie vir die inisiatief vir Miss Die Curves. opportunity. Yes, come on, So dit is for the 'n organisers of platform that, ja. wat gecreate is vir vroue wat voel hulle is nie slim genoeg om daar te loop nie, so. Ja, so ons wil net dankie sê vir hierdie platform waar vroumense in all shapes and sizes hulle kan uitbeeld en sê ek het ook 'n plek in hierdie industrie. So That's so nice. ja. Nou net om bietjie met hulle te deel hoe tot dusver toe, wat is julle journey so far en wat moet nou nog gebeur en wat moet julle doen? Ek weet dit is baie uitputtend en hoe ver moet julle nog travel en die wat wil graag support, hoe kan hulle julle support? True. Goeie vraag, ja. Baie goeie vraag. Weg. Sê maar. Okay, social media. Ons moet elke dag moet ons post, ons moet ons visible maak. So shares is baie belangrik op Like and social share. media as ons post sodat ons kan viral gaan met ons post en dan sponsorship van my kant af is dit moeilik vir my, want nou moet ek gaan handhou by mense Dis en een van iets ons wat twee. ek hou nie van vra nie. Ek wil my eie ding doen. Ek wil alles op my eie doen. So ons het finansiële support nodig om hierdie journey voluit te stap. Ongelukkig is dit een van ons vereistes. Vereistes dat ons fondse moet insamel. En ja, ons ons hulp kan kry, so wie ever ons hoor daar buite, wat so nice sal wees om vir ons te kan sponsor, want ek dink dit kom met make-up, hare, nails, skoene, klere, Travelling arrangement. travelling, accommodation, so dis baie financial strain. En maar ek dink sover het ons onsself bewys. So Ons stem altyd op. En, ja. En ons Maar nou, glo en dis 'n ons geleentheid vertrou. wat ek altyd sê, dis nou 'n tyd vir die local brands om like business partnerships te bou. Want ek glo julle sal op julle platforms net sê nails done by hoe. Ons het 'n proposal uit. Yes, that's actually nice. Hulle het vir ons 'n proposal bymekaar geskep wat ons 'n template van kan gebruik. En dit het ons nog geëdit wat ons uitstuur. Ek dink dit is seker maar een ding wat ons altyd nou leer is baie beter om na mense toe te gaan. Yes, maar ook om 'n meeting te kry soms is baie moeilik. Almal is altyd besig of die mense, die regte mense wie jy moet sien. So ek dink Was nie dankie vir altyd julle vir die available, opportunity ook nou dat ons dit actually kan sien, want ek dink ons altyd is introverts in 'n sens van ons gaan nie geld vir onsself vra nie, maar as dit vir kinders is, Vir die obviously kinders, dan ek het altyd sê ek trek my vel van my gesig af as dit vir kinders is. Maar vir my, van baie mense sien nie die doel agter wat ons, hoekom ons dit doen nie. Soos ek sê, ek het dit nie net vir myself gedoen nie, ek doen dit vir wat ek wil doen en die rede hoekom ek meneer en mevrou Paternoster doen het. Want soos ek sê, ek wil ook nie hypocrite wees as ek, en hulle het vir ons letterlik gevra, nou wanneer model auntie Kane en auntie Ouma? Maar julle sê nie auntie Kane, you see, en ons wil vir hulle daai example set, maar ook nie vir dit nie. Ek weet ons gaan baie groei dit. En ons journey begin by, ons was eers Kaap toe met die eerste workshop, so daar's baie workshops wat omtrent, ek dink, een keer 'n maand gaan gebeur. Ons het net nie in April gehad nie. Maar nou, dit was net toe hulle die eerste keer vir ons kom ontmoet in Kaapstad. Maar nou kos dit vir ons elke keer om Johannesburg of Durban toe te gaan. Wat ons volgende in Mei maand, dis nou ons semifinals wat ons voor gaan. Nee, ek jok, ekskuus. Dis In Mei is hy is 'n workshop wat ook 'n fundraiser is vir ons current queen wat moet gaan represent vir Globe, Mrs. Curvy Globe in USA. So dis 'n fundraiser vir haar en 'n workshop wat ons al einde Mei, 23ste tot die 24ste, as ek reg het, in Johannesburg. Dan moet ons semifinals gaan doen waarvan ons moet die sponsorship geld moet insamel. Ons moet self daar kom, al die kostes is vir ons self om daar uit te kom. En dan is ook 10 kaartjies verkoop wat omtrent R1000 of R900 per kaartjie is. En dit is 'n vereiste. So ons al gaan ons familie of ons supporters nie, ons moet daai geld insamel om op te gaan. So ons het geweet daar is finansiële verwagtinge. Ons het net nie geweet dit is so groot nie. Maar ons altyd is een, as ons iets aanpak, gaan ons dit help doen. Teamwork. So ons gaan die beste doen daarvan om dit te maak werk. Ek dink ons represent. Ek sal sê sy represent meer die Weskus as ek seker, want sy is born and bred hierso. Maar ek doen my deel hierso. So ek voel ek gaan net 'n add-on contribution wees vir dit en dis alles vir die Weskus kinders, sal ek sê. En dis exposure vir die Weskus. Yes, Dis exposure. So vir my is dit nie belangrik oor 'n title, especially ek sê altyd vir haar, vir my gaan dit nooit oor wen nie. Ek het nooit pageants nog geskryf of wen nie. Vir my gaan dit oor die sisterhood wat jy daar bou. Ek wil nou reeds Empowerment. gepraat het oor die sister. Hoe is julle netwerk? Het julle nou al beginne Ons daai het bonding? Yes, ons het is baie nice. Dis baie baie nice. Ek dink van die mense wat ek mee, ons is nog steeds op WhatsApp, so nou dan check ons uit. En daai is so priceless. Daai is Dit so is priceless. vanoggend het een van die queens in, dis nou die dame wat saam met ons in In Strand, Strand. Sy het vanoggend gebel. Sy's meer behep met my, so sy bel elke week Dit is ons so twee video kosbaar. call. Yes, ja, so dis baie nice. Dis Dit baie is. nice. En dit is vir my net so 'n saadjie wat ons kan saam, dis dat vrouens kan saam Saamwerk. As ons saam staan, en move Ons kan mountains if you want to. Yes. En support mekaar. Whether it's just baie vir die mense by die werk vra vir my, "Maar hoe kan jy nou laat jou chommy saam jou inskryf?" Dis like because dit gaan nie oor die tyd gaan nie nie. oor die Dit gaan vir tyd. my oor wat Experience ons en uit daar journey. uit gaan kry en ons gaan onsself improve, want dit kan ons terugbring na ons community toe. En ons gaan nie net daarmee En sit na nie. die kinders. En na ons eie huishouding toe ook. Ons gaan net verbeter. Daar gaan niks van ons af nie. Vir my gaan ek nie huil as ek die title kry of 'n queen is of whatever nie. As sy dit is, gaan ek nog steeds vir haar support en ek gaan happy wees vir haar. So dis ons bond en ons weet ons gaan dit nog met die ander ook kan share. Make the circle bigger. Yes. So julle, ek maar vir normally nee, as ek weet nie, ek het baie gehoor, veral onder dames, dat julle support so julle mekaar nie. Is dit maar so, dames? Undercover basically. Ek praat nie in die sin van aan 'n competition nie, maar soos in general support. Hoe is julle support onder mekaar, vroumense, oor die algemeen? Ek het baie min, ek gaan daar begin. Ek dink dis 'n question for me. Ek het baie min vroumensvriende. Ah? En die rede daarvoor was vroumense kan baie skinder. En die underlying jaloesie. So dit is waaraan ek gewoond was die hele tyd. So my guard was die hele tyd op. Op, okay. Want omdat evens in pageants ook, maar ek is altyd, ek nie tunnel vision nie, maar ek is daar vir 'n doel. Ek kom vir waarvoor ek gekom het. Ek gaan vriende met jou maak as jy my nie like is fyn. Ek gaan nie kwaad wees nie, ek gaan my nie enforce nie. Is fyn. Nee, daar gaan niks van my af nie. Maar as ek klik, ek hou van praat. So ek praat baie. So as ek met jou klik, dan klik ons. En ons kan 'n lang pad. Ek is net nie baie, ek wil chat, maar ek sal nie vir baie bel nie. Maar as jy my nodig het, is ek daar vir jou, nee. Maar daai is my ding. 'n Mens is nie gewoond en ek weet daar's nou nog daai issue met baie mense dat vroumense nie regtig Julle support nie mekaar nie. Ja, die een wil, ek wil hê wat jy het, nee, ek stel dit nou so in die sens van, want hoekom kry jy dit reg? Hoe, wat maak jy ek dan nou? En dan wil ek het ook daai wat ek vroeër gesê het van ek wil dit ook nou probeer. Dis my experience at least. Ek weet nou nie julle is in mag daarvoor wees. Maar ek het geleer, okay, as ek ook, dis een ding. As ek stick to waarvoor ek 'n ding doen en my die persoon wie ek is, Stick to that, because as ek nog gaan fokus op hoe jy vir my te nakom of hoe jy van my dink en whatever, dan gaan dit, sien jy. So ek gaan maar my values koester en ek gaan vir jou wys ek is nog steeds hier. Ek gaan vir jouself skaam raak om te sê, "Oh my God, is actually nie so bad." Nee, ek kan nou maar support. Come on. So ja. En ek weet, julle kry seker baie wat mense seker wil hulle noem seker wel op julle tyd by die werk of miskien. Ja, dis nou een ding is, oh, miskien. Ek weet onder baie mans, so dis nou my bynaam by die Maar dat is 'n positiewe woord. Ja, dis hulle baie is nice, ja. Om dit te hoor, hulle acknowledge wat ek Maar doen. julle is excited. Snaaks genoeg, nou wat jy ek noem, nee, en die vraag wat jy nou gevra het van vroumense, julle kyk dit nou seker, my colleagues kyk dit, maar julle weet hoe ek is baie eerlik. Die vroumense sal nooit sê, "Hi, kyk nou. Weet jy, ek gaan jou support hê." Is net die mans, hoe gaan ek jou help? Hoe gaan jy wen? Nou Of sien jy wat ek bedoel? Hulle gee altyd daai push van hulle is excited. Dan sit die vroumense en loer net. Sien jy? Like So, Dis sad. Nou wil ek nou weer inkom met healing, nee. 'n Vrou wat self werk gedoen het en healed is baie belangrik. different dan iemand wat nog Belangrik. issues het. Maar hulle twee glo in hulle self, maar jy glo in jouself en nou gooi jy wat Yes. En dit is waar jy die difference kry. Soos van my part af sal ek nou julle socials nie stalkie, ek kan like share en my part doen van nou af, want ek het nou geen engagement waar ek miskien nog connections het met gowns en wat sal ek vir jou deurgee, want ek sorry, dis nice. Daar gaan niks van my af nie, you know? Presies. Is waar wat jy sê. As ons onsself heal, en dis nogals iets wat ek nou leer met iets. Jy besef soms jy het die issues hè. Nee? Totdat jy moet face iets kom tot reality en dan sê jy, so ek doen baie self-reflection. Sien jy? En dan gaan ek terug en dan sê ek, "Oh, het ek net daai person offend?" Soms raak ek dik van myself en sê niemand, ek kan nie so lank dink oor as daai persoon het so sê dit môre, sorry as jy dit nou so gevat het, want ek is baie vinnig. Ek soms is te eerlik ook en rou, sal ek sê. Maar dan sê ek jou ding straight, maar dan bedoel dit nie lelik en my hoe te kras kom, weet ek nie, want daai is ook 'n Die ander ding. interpretation. Yes, en nou try ek myself sê, maar daar, ek weet daar's goed wat ek moet van heal, wat ek nie gedink het in my childhood of die of daai. So dit is baie belangrik wat jy gesê het. Ek dink ons elkeen moet heal. Maar of jy wil en of jy That's your acknowledge choice. dat daar issues is of dat daar nie noodwendig issues is nie, maar ek dink ons almal het deur 'n childhood gekom. Ons almal het 'n thingie wat ons Nobody's perfect. That's definitely klomp gaps. Maar daar is so, jy maak consciously 'n keuse. Wil ek 'n beter woman is of nie? Vir my, ek preek altyd omdat ek 'n solo parent is en I'm raising boys. Die belangrikheid van 'n ma wat moet heal om beter te parent. Amen. Daai is my brand, dis my motto oral waar ek gaan, preek ek dit, want ek sien dit het 'n impak op jou Die kinders. kinders, ja. En dis alles ons toekoms, ek meen as jy nou daar jou trauma op hulle gaan spiral, waar eindig dit op? Dit raak nie beter nie. So ergens moet ons stop, soos hulle sê, generational curses. Ek glo nie regtig aan nie. Maar dis actually daar dra tog krag tot dit heal jouself, want ek weet nie wat jy saam moet dra en wat ek weet nie, of gaan leer ken jouself. Dis 'n ander ding because ons dink almal ons is perfect. Nee, wat ek het issues sien. No. Meanwhile, het is so baie om van jouself te leer, want ander mense sien dit. Sien jy? Mense wat met jou bly, mense wat saam jou Hulle kan sien, ja. Presies, en hier sit jy in die denial. No, waarom praat jy? So, het is goed om Glad jouself te is, gaan ja. leer ken. Yes, like that, ja. Hy kom by met vrouens sit hier. Hy is ready om te sê julle glasies. En julle twee is net voor ons aan beweeg na mevrou en meneer Paternoster, né? Wat sal julle sê, ons begin met jou, die Ouna. Ja, Ja, Ouna. Okay. Kyk, Hy het daar so probeer om nie Maar dankie. vir die effort. Daai Ouna. Wat sal jy sê? Wat is Muscovy? Wat sal jy sê op 'n einde van die dag, wat is hy model? Besides die looks, wat sal jy sê, wat gaan hy Muscovy wees as hy persoon of hy dame wen? Wat sal hy persoon wees? Eienskappe. Hoe sê dit wees? Vir my persoonlik, ek was nog altyd klein in size gewees. My seun is nou 13. En ek het altyd gedink, wat gaan mense dink van my toe ek begin nou gewig aansit, van almal comment nou. Tot op laas week het ek iemand in die mall raak geloop wat vir my gesê het, "O, maar jy raak nou vet." En soms vat dit aan jou selfbeeld. Maar ek dink met hierdie platform wys dit vir ons dat beauty comes in all shapes and sizes, sizes. Definitely. Maak nie saak of jy plus size is of jy skraal is nie. Ons is almal equal. En ons moet begin confident raak in ons eie liggaam Ja, ons oor hoe jy gebou is en hoe jy vir jou voorsit vir ander mense. Ek wou ook nooit 'n tights gedra het nie, want dan wys al die curves, maar ek dra deesdae Embrace it. tights. Ek embrace my curves. Go girl. Platform is daar om dit te doen. Doen nie. So ja, vir my persoonlik het dit my confidence 'n harde boost gegee. Want ek het altyd wye goed gedra sodat my maag nie moet uitsit nie of my boude nie moet uitsteek nie. Maar deesdae ek dra wat ek wil aantrek, wat ek gemaklik in is. Wear it. So ja, I'm wearing my crown. Come on. Yes. Maar, hy is maar. En wat sal jy sê? Ek dink as ons nou praat van as ek envision wie Mrs. Curvy is. Ons het tans 'n awesome queen wat vir ons baie 'n goeie example stel. En ek dink vir my sal dit wees om te sê dat ek doen amper so sê. Maar net wys ons net die egtheid, die authenticity van jouself. There we go. Wees Be yourself, accept yourself en as jy gemaklik is, ek meen dan gaan ek ook so like, "Oh girl, you're doing it." So I can it's not in a sense van jealousy of is meer admiration om te sê, "Wow, okay, this is," julle weet You're as not iets alone. trend, soos jy altyd sê, is iets trend, dan gaan ons almal. So as ons daai een vrou het wat vir ons kan bewus maak, maar jy is actually baie mooi. Whether jy nou te veel bumps het of jy te min dit het of daai het, whether jy nie hare het nie of whatever the case may be is, jy is mooi en rock it. So as daai confidence is, ek meen wat sy aan sê, as ek daai person en dis wat ons currently sien. So ek dink ons het 'n goeie voorbeeld van dit is, maar daar's bietjies en meer wat ons kan bysit. So vir my is dit net as ons eg is en ons is vir ons community, moet ook nou nie, wat ek ook geleer het is om te sê, smile maar weer, wees maar weer daai guy, nou die mense kan maar weer sê, "Hy jy betrag, hoekom smile jy so baie?" Sien jy? Maar dis die een ding wat ek weer teruggevat het om te sê, wees maar daai persoon, so vir my sal daai persoon altyd Ja, don't dim your light. Ja, especially. Ek dink nou aan Candice, ek weet nie of julle vir Candice ken van die Kaap, maar sy het haar brand, modeling brand vir plus size models. Ek weet sy's dalk met Woolies en van die ander clothing brands. Maar haar journey het sy ook op 'n tyd geshare hoe moeilik dit was net om 'n deal te kry. Kry, yes. Because of plus size. En ek dink die industrie het regtig nou so gechange because Baie gechange. Baie het, hulle was consistent, hulle het aangehou, hulle het nie opgehou nie. And we need to celebrate them, want as dit nie vir hulle was nie, dat ons nou nog baie challenges gehad, maar dit raak makliker. Dit raak makliker. Dit is. En ek dink, ekskuus nee, ek dink met die Mrs. Curvy, almal sal dink letterlik is net 'n ding wat jy instap en mooi lyk. Nee, daar's baie reformation of hoe jy transform binne in dit en hulle support jou so baie om vir jou te sê en hulle maak jou aware van die challenges wat may arise, even so whether it nou is of in die future is. So dis nice dat daar is nie net 'n beauty pageant of 'n ding wat jy moet gereed opkom nie. Jy kan kom soos jy is. En hulle gaan vir jou help om jouself te vind deur die journey. Ons is nog nie so ver in dit om workshops en goed te, maar elke workshop, soos ek sê, ons het ons eerste workshop gehad in Joburg, In nee? Joburg. Ja, yes. Nee, in Kaapstad. Nee, ja, maar sê maar die tweede Oh, die ene, okay, die tweede. tweede ene in Joburg. Wat vir ons baie nice was om te kan sien, want toe sit saam met Mrs. South Africa. Nou dis nou al daai, maar alhoewel hulle het oopgemaak het, maar meerder is nog steeds daai maar Perfect beautiful body. mense, hulle is perfek, hulle is picture perfect, sal ek sê, maar ons is ook. Maar in die sens van hulle, jy sal dink en dan compare yourself, yes, see, nou man, ek moet daai wees. Nee. No. Nee. Ons het daar gesit en gesê, maar ons is 'n Mrs. Curvy contestants en ons embrace dit. Ons is Own it. happy om vir hulle te Own it. sien, maar ons is ook hier. Yes, Ons het come on, opgestep, like sien jy? yourself. Ons het gesocial met almal. Dat het niks van ons weggevat nie. En daai was awesome vir my om te sien. Hier sit jy nou letterlik met jou comparison hier. It's like a mirror. Jy sê jouself, ek moet so lyk. But no, Hulle stap so verby en ons het nie minder gevoel nie. So dat voel jy wel insecure nie. No, no. Dit is al wat van, dit is Ja, al so wat ons het van, 'n super awesome leader ook. Ek moet vir altyd 'n deel gee. Sy het die Here vir ons almal oopgemaak. Sy haarself is 'n picture perfect vrou, maar wat sy vir ons teruggee om te kan sê, "No man, be comfortable." She's always happy also. Daai is 'n ander ding, sy smile en sy is daai is iets wat ons baie deur die tyd vat En om sy te sê. touch aan almal. Dit is sy net So daai is seker is awesome. sy Oh, is daai is all beautiful. over. So dis Dit ons nou klas is toe. Nou sien. Ja, nee, dat is gevaarlik. Dat is gevaarlik. Kyk hier, né? Dan wat julle genoem het nou, ek moet nou deesdae volgens season was nou. Ons het nuwe woorde. Deesdae ons in 'n nuwe tyd en ons nuwe woorde. Nou het ons woorde soos plus size. Ek dink dis iets nuuts wat nou gekom het. Dit was nooit tevore in 'n woord gewees, dit is nou 'n nuwe ding, plus size. Wat is julle drie se opinie met, veral ek hoor alles. Dit is vir mense. Ek is in die dames, ek is in die besigheid in. As hulle sê dra die klere wat by jou pas, hoe vat julle hy statement op? As hulle sê wat dra die klere wat by jou pas, hoe vat julle hy statement op? Los my uit. Ek los my uit. It's my body. My vet, ek kan Ek maar ek dink dan net if I'm comfortable with it, né? Huh? As ek comfortable is om uit die huis uit te loop met wat ek aan het, los my. Because I somehow ek weet wat hoekom mense daai comment maak om te sê die klere is miskien te bietjie te klein. Jo, jy kan mos net te size. Of soms sê Ons miskien sit in cuts. Groter Ons sit in Nee, los gewoon. Ons is fyn. Ons wil net comfortable wees. Sien jy? Ek meen ons almal het ons 'n vrou wat 'n gat soetjie, sal ek maar sê, daai kort soetjies wat hom letterlik net die boude uitsteek. Die button kan seker nie eens toe nie, maar as sy dit rock met confidence, ek meen. Why Hoekom not? kan ons nie vir haar Wie is los nie? ons om te Nee? judge? Ons weet die wêreld hier buite is 'n bietjie. So ons gaan nou sê, dis skirtjie is 'n bietjie kort en so. Ek gaan weer eens sê, As jy Weskus gaan mense het vir my maklik- uitgelag toe in Paternoster. Ek het met 'n wakkie aangekom toe ek en my man eerste date, toe ek met sy skoonmense het my die mense het my op en af gekyk en maar toe Van wat jy met waar kom wakkie. jy nou? But it's me. Ek het gehou van hoe ek is wie ek is. Ek hou van ladylike, like ek hou van dresses of dit nou kort is of whatever, want ek het die body date gehad. So ek het gedink, nou, I'm rocking this. En ek het die tyd omgegee wie vir my wat sê rondom my nie. Maar obviously soos ons mos nou ouers raak en nou sit ons onsself in daai boksie om te sê, né? Ons staan voor die mirror en sê, "Hoe maar dan kyk daai vetjies," of whatever. Of is iets wat iemand vir ons gesê het, sien jy? Sometimes ek het nou reg besef my heel era is verby. And I need to accept it. So Want ek sien nou deesdae, sorry, op TikTok as die kapper uitgaan en met die man die plakkies saamvat. Asseblief, ja. Pas die aand om my. Hy weet nou al. Ja, moet in die pakke. Ja, en dan sit ons nie op baie. As jy dit deel teken, hulle is mos die protectors en die providers en Hy is die ons, hy is ons, hy guys. Sien jy, as ook punte vir ons. Maar ja, ek het dink hulle vra man, because normally even nie plus size, ek meen even skraal dames, hulle sê okay, moenie wye goed dra nie of hulle lys vir julle sê wat om aan te trek, verstaan, hy pas nie. Ja. Ek weet nie hoe julle voel nie, Hulle maar moet ophou. Hulle moet ophou. Maar ek dink ons is nou so verder in mode dat Yes, dat is vir almal. Dat Dat is ietsie vir almal. So So as jy nou nog miskien so jy kry sy small, dan kry jy 3 X's so in dieselfde rok Type of in of, ja. dieselfde. Ek sien deesdae So, small en extra small. Hulle maak my confused. Dat is ook Also extra small. Extra small en super small. En super small. Small, yes. En vir alle twee online koop by Temu of sien, het werk net uit. Ah, dan mis jy nou die bus. Ja. Heeltemal. Maar wat ek kan sê is, né, ons support vir julle 100%. Thank you. Ja, ons definitely Thank ons you. support vir julle. Hulle kan maar sê ons is biased. Ons support is Weskus mense is like dit. Come on. Mense, ek hoop julle gaan baie ver in die kompetisie en ek hoop een van julle twee wen. Ongelukkig kan al twee Al twee wen. Ons wil so graag, maar ongelukkig kan nie. Né? Ons like ons dit Ja. daar is Ek is maar. runner-ups is, you know. At least dat, yes, at least dat. So, alles sterkte met dit, né? Baie En ek hoop dankie. regtig julle twee gaan op die verste punt waar julle kan gaan, moet julle gaan met dit, né? Because why ek kan net die Weskus baie optel, né? So most definitely guys, hou aan met dit en dan weer uitroep vir besighede, veral met Asseblief. met klere, met make-up en goed. Soos julle hoor, daar's baie finansies betrokke, soos ek het gehoor, soos as julle na plekke toe gaan, Hulle gee nie geld vir jouself verstaan. En het pas net weer bewys dat julle wil skuldig, julle wil dit doen because why, hoekom is nog geld uitgegee om so ver te gaan, verstaan? En 'n kaart bevat om die ding te wen. Maar vir julle gaan dit nie oor wen nie, dit is baie meer so, né? So het wys net weer julle harte so. Guys, support vir hulle man in elke company, asseblief man, maak julle deure oop, né? Gaan julle ook benefit. True. En as ons nog praat van deure oopmaak, kom ons praat oor meneer en mevrou Paternoster. Wanneer het dit begin en hoe was die eerste kompetisie gewees? Hoe het dit begin? Ek wil vra vir hoe het dit begin? Nee. Is meneer en mejuffrou. My juffrou. Yes, Nee. meneer, mejuffrou. Nee, mejuffrou. Meneer en mejuffrou. Sorry, my fout. Correction. Yes, Yes, baie belangrik. Dat het begin met my en my man, omdat hy oorspronklik van Paternoster is. Dis hoekom dit Paternoster eerste is, sal ek sê. Dis hoekom ons maar klein begin het in 'n kleiner dorpie. Sal ek sê waar ons vinniger effek kan sien, werk het of nie werk het nie, as wat jy in 'n groter dorp gaan begin. Maar ek het my eie besigheid begin toe ek nie werk kry in die Weskus nie, toe ek hier toe trek. Baie gesukkel en toe dink ek, nee man, gaan die kans waar, kom ek register 'n company, kyk wat daarvan kom, gebruik my expertise en die Here was goed, het my besigheid op begin en ek is altyd daai van as ek blessings inkry, dan moet ek iets doen. Daarmee, né? Amazing. So my ding het begin, okay, wat doen ek? Ek en my man het nog gesit. Hy het klomp idees van wat wil hy met boys doen, want dis mos maar nou 'n manlike. Maar ek het vir hom gesê, maar weet jy, ek wil ook betrokke wees. So ek gaan, ja, ek weet ek kan, maar dis limited vir my en ek hou nie van limit. Moenie vir my inbox en dit. So ons het gegaan en eendag toe, omdat ek al modeling gedoen het, toe sien ek die perfekte girlie, gaan ek sê. Maar sy het ook so dik stem soos ek. En sy dra net tracksuit broek, sy het, maar ek vra vir haar, maar hoekom? Weet jy, sy is so mooi girlie man. Hoekom doen sy nie modeling nie? Nee, en kyk nou, waar gaan ek modeling doen? Ek los haar toe, sien jy? En toe het ek nou klaar hy opgetel, ek wil nou nie te veel pressure pas nie, maar ja, kyk as ek as net nee man, nee man. Hoekom doen jy nie modeling? En elke keer het sy 'n bietjie meer gesmile en ek kan sien sy het opgeraak. Toe sê sy, "Waar moet ek nou dit doen?" Toe dink ek, okay, nou is die gap Daar is die open. gap. Sy het Yes, come on. So daai is die eerste deur wat ek gedink het, okay, hier is 'n opportunity. Hier is kinders wat actually wil, maar hulle is net so al, ek dink hulle is al te gewoond aan daar is die opportunities hier en daar is 'n no vir hulle al klaar. En sommige van hulle vriende maak jokes af van, nie vir wat moet jy nou mooi lyk? Hoe kan jy nou ook ek aan, hè? So daai comments het vir hulle al so gecreate om te hulle skaam, especially vir mense, maar as ons one-on-ones met hulle het, En dan sien jy. So dis waar het begin het toe ek nou besef daar is soveel talent in Paternoster. Kom ons begin en ek gaan toe excited na my man toe en sê, kom ons doen ons dit. Hy sê toe, nee, ek weet nie, en ek gaan Google toe, doen 'n bietjie navorsing. Right, ons gaan 'n NPC begin. Voor die NPO is 'n bietjie te veel werk, admin vir my op daai stadium. Baie administrasie. Toe dink ek, okay, kom ek maak 'n NPC oop en doen dit en kom ons kyk. Dis toe waar ek nou met die Ouna en toe ander twee drie dames, nee, wat begin het om net by hulle te vra. Dink julle die kinders gaan belangstel? Sy het ook 'n bietjie uitgebrei. Bietjie hesitant het die kinders, especially die seuns. Dit is elke jaar ons issue. Daar is seuns wat wil en dan is daar seuns Dit wat wat nie. jokes maak en comments maak en dan En wat nie onttrek hulle. verstaan waaroor dit gaan nie. So en dis ook die ding, ons moes eers met die mense praat en vir hulle sê, maar dit is nie net 'n modeling show nie, dit gaan oor ons wil vir julle dit leer, ons wil dit doen en so. So almal was bietjie skepties in die begin. En dit was 20 22 23. 23. Yes, dit was 2023. 2022, sorry. 2023, 22, 23, 24. Nee man, dis 2023. Is dit? Okay. Yes. So laas jaar was ons derde jaar gewees, nee. En die eerste jaar bietjie wankerig, especially met sponsors. Ek het verstaan, want mense is nou soos, wie skyn nou. Hulle ken my as Daniels en hy is hier baie 'n mens wat in die community, hy bly nou wel in Vredenburg, maar hy is baie daar, sy kinders is ook daar. So dit is nog steeds hometown vir hom, maar hy sê hy wat praat en sê wat hy so hy gaan nie meer so baie interact nie. Nou ek is nou weer different. Ek is opposite van hom. So ek gaan sommer vir jou vra as ek 'n ding op my mind het, dan kom dit sommer uit my mond uit. So ek gaan jou vra, hoekom doen jy nie dit? Hoe wil jy nie dit saam met ons doen nie? So ek het ook dit al begin vra en toe vra ek, met wie praat ek met sponsorship hierso, kan ek, hulle het my verwys na baie goeie mense wat ons nou al vir die derde jaar. Gesponsord elke Gesponsord. jaar in Paternoster. Ek weet nie of ek al name mag noem nie. Kan ek maar of nie? Oh, definitely, Ja, nee, definitely. jy kan. Ankerbouers en Paternoster Groep Belange en dan is daar ook Jan van die Koelkamers wat ons Ek wil altyd reeds bystaan. gepraat, ek hoop hy is deel. Hy is nie, ons hou alles ons So ja. Smart. So daar ons Die het ons koelkamers. ek hoop ek laat enige een uit nie, maar daar is soos mense soos die Paternoster Lodge wat ook al vir ons bygestaan het en goedjies. So daar het was nice om te sien elke jaar kom maar 'n nuwe een by. Maar daai twee grootes is nou al van die begin met ons. Hulle het nie gehuiwer. Ek sê vir julle, toe ek vir hulle gaan vra, by my saam is nooit 'n nee nie. Ek gaan toe staan, ek gaan jou respek, maar ek gaan dit vir jou make believe. My man sê altyd, jy praat vir my in 'n towel. Sy gaan my laat glo die ding gaan werk. Maar dis maar net wie ek is. En ek gaan vir jou wys my passie vir dit en hoekom ek sê ek gaan werk. So ek het na hulle toe gegaan. Ek gaan nie vir jou, ek het die man net gebel en gesê, "Hi Andre, is Gainer hier? Hy so nice. Hy het sommer 'n conversation maar okay, nee, luister, kom stuur my aan." Nee gesê net onmiddellik ja gesê. Paternoster Groep Belange dieselfde. Ek het hulle e-mail gestuur, onmiddellik ja gesê, want ek was clear vir wat my goal is, vir hoekom ons dit doen en wat ons nodig gehad het. Ons het nooit, ek moet eerlik wees, ons kostes is nooit elke jaar gedek nie, maar daar is nie 'n sent oor wat ons kan sê nie. Ons vat eerder van ons eie geld en sit dit in Sit dit in. om daai Invest in show it, te ja. maak werk vir die kinders, want hulle is so excited elke keer. So die eerste jaar was 'n bietjie wankelrig, ons het getwyfel, gaan ons dit weer kan doen? Tweede jaar, die kinders het self begin vra, "Wanneer toe aan die ouer was ek forums?" Hulle het vir my gesê, "Hier is die Antie van die modeling show." Oh, wow. So hulle het meer excitement net vir ons laat, ons moet dit weer doen. Met ander woorde. Ek gaan net vir julle jokkie net. Wen. January, February, ons show is elke jaar Oktober of November. Maar hier van Januarie was hy ons vir mekaar. Daai aan en die oefening het ons so moeg gemaak. Ons gaan nie weer nie. Maar sodra die kinders, yes, daai is die ding. Maar sodra die Want is kinders net begin ons vra twee dan. wat die committed die hele pad lank loop. My man, hy werk voltyd, so hy kom maar in hy laaste week, dan doen hy admin vir ons. So hy speel 'n baie groot rol om my admin klaar te kry. Maar die fisiese werk is ek en sy alleen. En die oefening en alles maak ons moeg uitputtend. Ek gaan net vir julle jokkie, die eerste jaar het ons 20, 26 kinders gehad, né? Derde jaar het ons, tweede jaar het ons about 30, 33 of gehad. Laas jaar het ons 60 kinders gehad wat wil daar wees en dan is daar nog wat bykom. Eerens moes ons die lyn trek Hulle en bring sê sommer maatjies saam. Dis die ding. Baie well done. Dit Jy is sien, baie. so het dit gegroei en vir ons is dit, ek het vir haar gesê, ek hou nie van kinders disappoint nie. Ons gaan dit, ja, hierdie jaar het ons nou weer gesê, ek het vir haar gevra, "Ona, gaan ons dit doen met alles wat ons ook nou wil doen?" Want somehow moet ons reflect om te sê, ons doen dit ook vir hulle, maar gaan ons, ekskuus, gaan ons dieselfde momentum kan hê? Want hulle gaan ons is like, maar nou was ons in die prentjie. So mense wil ook nie vir hulle agteruit sit nie, maar ons het eens as die rugbyklub ook gesê, kom raak betrokke, want ons kan met julle hande vat, dan gaan julle dit verder, want ek weet nie hoe lank ek dit kan doen nie. Nee, om eerlik te wees, want ek het my eie kinders en my eie challenges elke jaar sien ons dit. Maar ek dink die Here is so goed vir ons, né, dat ons weet ons gaan op pad stap met, vir ons gaan dit nie, ek sê altyd, ek sal dit oorhandig aan 'n next persoon wat dit beter kan doen, maar hou die kinders in gedagte. Moenie dit nie It's vir ander about them, gewin ja. doen nie. Moenie dit doen vir die geld, soos ons sê, ons die show maak nooit geld. Ek gaan nie vir julle jokkie, dis elke keer wat ek moes. En dis die rede hoekom ek gesê het dat my company moet ook werk die hele tyd. Want daar as daar short is, of dit nou R20 000 of is R15 000, ek maak my company leeg, want dis hoekom die company gestig was, om mense wat unemployed was. Ek het nooit gedink ek gaan 'n company hê of wat ewen nie, of 'n besigheidseienaar wees nie. Maar vir my was dit, ek het gesukkel om werk te kry, so hoe gaan ek die res help? En dis heeltyd waaroor dit gaan, my man sê altyd, ons maak nie geld nie, maar dis hierdie goal nie. Sien jy, so vir my is dit nooit gewees, die modeling show is ook nooit oor Oor 'n sent maak. Het gaan oor wat ons vir die kinders, ons druk elke letterlike sent daarin. Ja, sent. So vir ons het die modeling show baie gegroei. Ons sien die vrugte wat ons aan gaan pluk. Daar's baie kinders, haar eie dogter kan sy sê wat nooit 'n rok wou dra nie, dra Ek het rokke. twee keer deel Verstaan? geneem. En hulle neem deel en die een sê vir die ander een, ons wens ons regtig ons kan vir hulle meer gee. Ons wens ons regtig ons kan vir hulle meer exposure gee. Maar ons is ook limited met dit, want ons het nie daai support financially om te kan sê, kom ons deurdring deur die jare dat hulle ander goedjies doen. Maar dis Of waar net ook Kaapstad, inkom, want ek dink nou weer 120. Yes, nou sien. So. Smart, Maar ja. smart. En het wil gedoen wees, jong. Julle twee, het wil gedoen wees. Het wil gedoen wees. Takes a team. Ja. Na die show van ek is Waar is die ouers? Ons moet sê die ouers was ook skepties in die begin, which ek gee vir hulle hulle deel because hulle het nie vir my persoonlik geken nie, maar soos ek sê, ons het nou al ons stamp neergesit. Die ouers sê nou self, "Oeh, my kind kon niks jaar by die show self as hulle so, ons is al so moeg nou, as hulle so skuil uit, wil jou net sê niks jaar gaan my kind deel, dis ek is reg." Maar hulle moet kom om te kom help. Yes, maar dis seker 'n deel van my. Ek gaan nou eerlik wees, dis my fout. Want ons het al dit probeer die jaar 1 en 2. Maar die probleem kom, koelkamers is net so klein agter. Oh ja, dit is ja. En om almal daar agter te hê, want elkeen wil sy kind nou kom help. Ah. So dit maak 'n massive issue vir ons met hoe ons die kinders en almal raak paniekerig en jy soek die kind en jy soek daai kind. So ons het verkies liewer om die ouers, ons sal een of ja, twee want as daar twee ouers is wat Of kom ja, help, dan kry hulle net daar hulle kinders. So ons het gevoel nee. Of ja, So dan dat jy- independent mense wat weet. Ons het die aand van die show het ons independent mense So wat help. ons probeer almal involved kry, maar dit werk nie altyd so lekker uit nie. En daar is soms is die ene hou nie van die ene nie en koppe stamp en goed. Ai, ja, nee. So ons probeer daai political thing of whatever it Die is net vrede bewaar. Yes. Verstaan jy? Want op die ander dag gaan dit oor die kinders en ons is gefokus oor die kinders. Ons oefen so baie met hulle, julle sal nie glo nie. Dat ons kop al, dis waar en sy kan nie sê sy het die background vir dit nie. Vir Mrs. Kilway nie. Because sy het elke oefening bygewoon. Nou English was Yes. So sy was letterlik daar. Soms dan sê ek van, "Oh, nou vat goed die groepie." Dan sê sy, "Nee, ek weet nie wat om te doen." Sy kyk net wat ek doen en dan doen sy. So sy het al haar training gekry. Laaste jaar die elke kind op die stage Nou sien, gestuur. Jo, met self-confidence my stem was seer. Yo, come on. Maar ja. Het is 'n taak, ja. Ek dink behalwe die finansiële druk, julle tyd ook, man. Tyd is belangrik. Tyd is Ja. baie Om weg te beweeg van 'n miljoen om Hey. verstaan. En wat jy insit, yes. Wat het jy gesê, wat doen julle as julle klaar is so is om te Ek kan nie thuis. Spill the beans. Spill the beans. Ja, Ons doen niks na die show nie. Sê ons gaan Ons huis vat toe. net so 'n maand om by te kom. Recover. Te recover. So, Weet julle, die leading up nee is soveel harde werk. Soms dan wil ons skop uittrek, maar ek gaan julle weer eens sê, ek klink soos ek is 'n rekorder, maar dat hy kinders se smiles, daai aan. Julle sal nie glo nie, nee, dan sê hulle vir my, "Nee, moenie agterkom help nie. Ons is reg," want hulle weet ek is 'n Ons sergeant. hou maar weg. Oh. Sy Maar is ek glad staan nie daar agter nee, nie. dan Sy moet ek wil voortvoer. elke jaar huil. Want jy sal, die kinders speel so Hoe met hulle ons, nee, ons kom, moet hoe hulle skel. kom. In hulle oefening loop tog net reg asseblief. Tot op die laaste. Maar daai dag, as hulle daar loop, Jo, dan Prys. blink elkeen uit. hulle is in Daar hulle sê- element. Ja, Hulle en glow, blink uit. hulle het sommer houding, maar baie deftig, né? Hulle is nie daai wille kinders wat het nou so gesê dat die nou jump hier oor en nee, hulle is in hulle raamwerk. Dis julle investment. Yes. So ons tyd, ons pluk vrugte weer oor en oor. Want dis hoekom ek sê as dit elke keer daai tyd kom en as ek sien daai kinders, dan sê ek, ons doen dit maar weer." Ek het dan nou die dag 'n boodskap gestuur. Sy het vir ons besluit. Nee, ons gaan nie, want ons altyd die tyd nie. Ek het mos nou 'n eenjarige en die ene loop en die kinders en sy het haar kinders. Toe stuur ek haar 'n boodskap. Nee, ons gaan maar weer. Ons maar weer. Toe maar die keer sal julle nog meer hou. Yes. Definitely. Glo ek Ek sien mens baie dankie. uit daarna, baie uit daarna. En die ouderdomsgroep? Ja. Ons het laas jaar het ons dit oopgemaak van 8 jaar oud af tot 21. Nee, die vorige jaar was dit 8 tot 21. Laas jaar het ons dit oopgemaak van 6 tot sê maar 26, sal ek sê. So Dis twee kategorieë. Of is dit ons het actually vier gehad. Vier. Ons het pre-teens gehad en teens, omdat hulle so klein was en ons hulle moes nou regverdig hou. So ons het byvoorbeeld 8 tot 12 gehad, né? En dan Pre-teens. 13 vir teens tot 17 en dan die ouers van gehad van 18 tot 21 of 26. Dit was net om is moeilik om in die begin actually ons kategories te sit. Because ons wat weet jy wat 'n age van meerderheid is slap bang in the middle. Hulle is almal teenagers wat wil kom. Ons sukkel 'n bietjie met die van oor 18, want hulle dink hulle is te groot. Nee, kom ek gaan nou models like. En dan is die jonger is weer Hulle maak keer meer aandag. Sien jy? So dan vat 'n bietjie meer tyd. Alhoewel graag wil ons, maar ons kan nie vir hulle skel nie. Hulle is nog net klein kindertjies, sies tog, hulle loop daar dan. Ons het vir oulike een keer gehad, Keisha laas jaar. Oeh, Sy het sommer sy ready was die gekom. cuteste. Sy het haar poster, alles was like, okay, nee, Natural, natural. Sy het ready made. En elke keer 'n smile en sy's behave. So ons het ek gaan weer sê ek skel met daai kinders soos ek hulle ma is, né? Maar hulle is so lief vir my. Ja, kom hulle weer. Ek het al een gesê, "Gaan staan net hier buite asseblief." En kyk nou, kan ek asseblief nog deel? Ek sê, "Kom net in asseblief." So ons liefde met hulle groei ook en hulle het ons nou die dag weer gevra, dis by my skoonma. En onverwags toe kom die drie in en hulle sê, en kyk nog, hulle sê, "Oh, die voor ons uit ons wil deelneem, gaan die modeling show." So die excitement is al reeds daar en hulle weet nou dat by die tyd kom die vorms nou uit of ons begin 'n navraag doen. So ja, ons gaan seker maar die show gaan seker weer deur Show gebeur. must go on. Het must go on. Het moet definitief aangaan, ja. En ek dink die 'n man besef dat die tipe impak wat so tipe sou het bestaan. Nee. Want het boost 'n jong persoon so baie moraal en alles, jy voel dit baie beter. Eers ek hoor soos die ma-figuur wat julle speel met hulle. Ek dink hy maak 'n groot verskil. Verskil, yes. Ja, ons Iemand- kry drukkies en ons word so van agter af. Dan skrik jy wie sien, dan kom die En ander weet jy, iemand nee, voor. Som van hulle kan jy sê het hulle respek om nou hulle omstandighede by die huis byvoorbeeld. Dan mou nie ouers. Maar die kinders het nie respek of jou neighbors maar of die community. Nee, hy kan net respek as ek weet hy kan nie by ons sien. Hy kan kom omdat hy kan Terug na liefde en die atmosfeer. Terug na die atmosfeer toe. En baie mense sal vir ons vra hoekom wil julle 'n modeling show wil kies. Dit een het ek gestiek toe wat ek ken. En twee is hulle soek iets fun om te doen. Daar gebeur nie veel in Paternoster nie. So hulle soek iets wat vir hulle excited gaan maak. Maar ons het ook gedink 'n talent show is mos maar net een dag. Want baie wil 'n talent show want hulle baie talent daar. Maar nou moet jy die dinking agter sit. 'n Talent show kom hulle practice by die huis, hulle kom een dag. Daai die talent show is Dan oor. is het klaar. Hoe spend ons tyd met hulle? Want ons wil vir hulle leer ken. Sien jy waarvan hoekom die NPC originally bestaan het, Good Heart Foundation? Dat het gestaan uit ons wat wil terugploeg in die community, maar ons wil die kinders actually leer ken. Is nie net kom iets doen en dan En dan gaan sy en dan kies ons of dan gaan. Yes, nee, ons wil actually ons bou bonds met die kinders en as hulle ons teen die pad kry, hulle het groot respek vir ons. Hulle kan joke met ons, maar hulle weet het op watter level. So whatever die community sê, sien ons different sides van hulle. Sien jy? En ons kan sien die actually waartoe ons wil dryf om te sê, maar okay, hier is iets beter, want baie wil van hulle wil nou modeling doen, maar hulle gedink dit is impossible. Sien jy? So baie van hulle en ons het so 'n oulike tien gehad, nee, Akila. Sy is 'n bietjie, sal ek sê nou, bietjie groter geword. Nee, hy girl het tot in die Weskaap gegaan, sy het vir Miss Teen Western Cape gaan deelneem sonder dat ek geweet het haar maat en agterna my en ek is like, ek wil ook gaan, ek wil ook deel wees daarvan, maar hulle sê hulle weet ek het mos nou 'n baby gehad uit het of ek is besig en goed, so hulle het respek dat ek nog nie daar kan wees nie, maar die feit dat sy daai conference gehad Had het om Om te verder kom en sy wil net daar meer is en meer en sy het by wees. die skool ook Miss die summer something of iets soos dit. So dit wys maar net hulle, jy maak een deurtjie oop vir hulle en hulle gaan van self. As hulle net wil. Ja. Hulle het Wat jy net amper guidance geleer, ja. nodig. True. Yes. Is julle gesê het is 'n ding van julle twee nou deel in 'n kompetisie. So julle is letterlik vir hulle voorbeeld verstaan. Dan kan jy sê, okay, waar ons aan die kyk nou. Het maak nou beter sens, ja. So, ou aan met dit, man, né? Laat Dankie, because why ons kinders het nie meer hy persoon na wil luister nie, man, né? En as 'n man nou Kyk nou. kan mense kry so julle wat hulle verstaan because hy na wil luister, hulle luister nie, maar nie luister die onderwysers nie. Maar definitief van julle gaan julle luister verstaan. So julle maak 'n verskil, man. Ek gaan weer sê nee, as sulke heroes in die gemeenskap wat 'n man nie sien nie, wat 'n man besef wat 'n groot verskil maak, man, né? En wat ons so min celebrate. Ja, wat 'n man celebrate, ja. Nou, so dankie vir die opportunity dat julle kom met Dankie ons, man, julle. né? As ons 'n groot voorreg, man, né? En baie sterkte. Baie dankie. En mag die geld inrol. Amen. Amen. Ja, baie Ons wil belangrik. net alles gecover hê. As ons net ons traveling gecover en ons sponsors ook gecover het, jy weet, dan maak julle vir ons dit makliker. Yes, true. Nog 'n laaste vraagie op die meneer en my juffrou Paternoster. Kom. As ek reg moet sê. Hoe lank duur dit gewoonlik? Die show self of Die hele kompetisie? Die aand van die kompetisie? Ah. Van jy het gesê as jy eendag hulle kom en so, hoe lank vat die oefeninge, die leer? Oh nee. Oefeninge dis Wanneer nou begin julle met dit? Ons normally begin ons, sal ons sê, einde Julie met oefeninge. Dis wanneer ons die kinders begin structure in categories en te kyk wat is die opkoms en baie van die kinders, ons sal sê 2% van die kinders verdwyn rondom omstandighede of Dis normal, ja. Ons 80 op een dag. Yes. Is baie min, maar daar is kinders wat ons weet wat uitskryf. So ons wil nie so vroeg die kategorie. So ons begin vroeg met oefeninge en dan doen ons die eerste maand, sê in Augustus, Julie, Augustus, doen ons net een keer 'n oefening. Augustus, September begin ons twee keer oefen. Dan is jou show mos nou Oktober of is gewoonlik einde Oktober of begin November. Afhangende hoe koelkamer se Schedule is. Schedule ook is, ja. Ja, ook is so. So maar die oefeninge begin lank voor dit, die engagements begin lank voor dit. Ons gaan na die kinders se ouers toe om vir hulle te sê, maar is julle regtig 5 minute, van ons gee vir hulle 'n vorm wat hulle moet teken om vir ons permissie te gee om hulle kinders se foto's te vat Regte en dat hulle besigheid, daar regte goed, regte goed, ja. So ons probeer strikt bly tot wat die regte ding is, want ek meen, as my kind deelneem aan iets, dan wil ek weet met wie hulle Dis dit reg, doen. dis reg. True, true. Ek is in die werk, ek verstaan jy. True. So baie van die kinders vertrou ons, die ouers vertrou ons met hulle kinders, ons maak 'n groep op waar hulle al die kommunikasie kry. Hulle stuur hulle kinders sonder toesig na ons toe. Ons laat weet hulle wanneer oefening klaar is en hulle gaan weer huis toe. Baie van die kinders, ons weet, is 'n bietjie te laat klaar en gou, want hulle wil ook nie ophou nie, né? Hulle wil heeltyd oefen om maak nie saak hoe. Yes, en die feeling is dan So dan wil hulle aan moet ons hulle uitsit, gaan jou ma Ja, het raak net laat, want die môre is nog Ja. skool. Sien jy, van Dis gewoonlik doen ons dit skoolmôre. deur die week ook nog, sien jy, want naweke dan wil hulle ook 'n bietjie vry wees, sien jy. So ons probeer maar, ja, maar het begin 'n bietjie voor die tyd voor ons. Daar's baie preparations en baie input voor dit net hy aand is. En die aand is hoe lank? Die aand, die show is gewoonlik, ons probeer se 2 ure, maar Ons ons kry dit nooit laas jaar het ons nou onsself in die voet geskiet om so baie kinders, soos ek sê, ons wil vir niemand hier sien, ons motto is altyd wil vir niemand wegwys nie, want dit is 'n open door. Maar die geld moet ons in ag neem. Daar sien van, jy wil nie vir 'n kind net 'n visit gee. Dan vra hulle ook, het ek nou deelgeneem vir 'n visit? Sien jy? En ouers dit waslap. Yes, nou sien jy. 'n Waslap, yes. Maar sien, en wat ons ook doen, is ons probeer vir elke kind iets gee. So elkeen is 'n wenner. So elke een kry 'n pakkietjie of 'n pakkie. 'n memory wat ek kan huis toe vat om te sê, maar ek het deel, want dis wat 'n kind wil hê. Ek wil gaan wys by die huis. Ek het iets, al was my ma nie daar nie, was my ouma nie daar nie. Ek wil gaan wys. So ons doen alles. Ek doen letterlik, dis my purpose. As ek 'n ding doen, dan is daar baie dinking wat in dit gaan. Ek vat tyd om te dink, wat gaan hy kind wegvat van dit, so as ons presente koop, ons koop die prizes. Dat gaan almal dinking, want ons wil ook nie vir hulle net spoiled goed is nie. Afgewas. Sien jy? So ons probeer vir hulle geldjie gee dat hulle huis toe kan gaan om 'n brood te koop, en baie van hulle kom by die huis en het hulle nie iets om te eet nie. So daar's baie dinking wat dit met dit gaan om. Nou, well done, julle twee, man. Well done, Thank man. you. Nice. Smart, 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 smart. En waar kan ons julle volg met hierdie kompetisie waar hulle Ja, tans besig al is? julle platforms Waar volg ons nog en julle handles om te kyk hoe ver dinge gaan, hoe dinge vorder? Mrs. Kawai South Africa post gereeld op hulle Instagram en op Facebook. Ons persoonlike pages en social media sê ook nou dat ons Mrs. Curvy South Africa's semifinaliste. So as jy dit indruk, gewoonlik pop ons almal daar op. Maar ek is Gaynor Hineke op Instagram. Facebook is ek Gaynor Hineke Pieters. Ek wil nie laat gaan van my maiden naam nie. Nog 'n fight, nog 'n fight. Los my fight. Nee, next episode. Los my fight. Maar ja, so op my naam by Facebook is ek Gaynor Hineke Pieters en by Instagram is ek Gaynor Hineke. En dan TikTok is ek Gaynie 3. Kyk net hier. Dink so ek is nie. Not one, not two, but three. En waar kan ons vir daai ou na? Waar kan ons vir die ou na? Waar kan die ou na? Where do we get you? Vir daai oune kry julle Miss Curve semifinalist 2026, daai oune Carolus. Dis Facebook, was En dit? dis Facebook. En dan Instagram is dit Carolus daai ouna Miss Curve semifinalist 2026. Let's go. So, En TikTok? Ja. Nee, ek bly weg van Ons wil TikTok. TikTok maak. Ek los met daai met my dogter. Ons wil 'n TikTok maak. But guys, van my kant af, weer eens, nee, baie dankie. Het was baie nice geweest om julle hier te hê. Ek het dit baie enjoy. Alhoewel ek al man was. Ek het baie glad nie. Dis so bad geweest, hè. Ek het baie geleer van julle af. Ek moet sê, Beautiful. Jy gee my nou weer die moedskraam as u. Ek hoor wat sy sê, dus ons moet baie uitreik na mense toe, verstaan. Ek dink ons het nog al 'n boxing. Omdat die mense vra as dit kom by ons, maar ek dink al by ons podcast so, of ek nie mense wat hulle oor self self van dis, maar ek dink ons moet begin uitreik, verstaan, hè. Ons moet maar. So baie dankie vir hy, man. Was iets van jou kant af vir ons klaarmaak? Nee, van my kant af net alles sterkte, girls. Baie En you got dankie. this. So ons glo en net soos ek gesê het, ek gaan julle op julle socials. Yes, thank Nie you. stalkie. Yes, follow. Follow. Like and share. That's the code. Like.